ERP-stelsels belofte doeltreffendheid, maar hulle word dikwels gekonfronteer weerstand van werknemers. Hierdie weerstand kan voortspruit uit vrees vir die onbekende of ongemak met nuwe prosesse. Om hierdie uitdagings te verstaan is noodsaaklik vir 'n suksesvolle implementering. Veranderingsbestuur verminder weerstand teen die aanvaarding van ERP deur proaktief werknemers se angs en onsekerhede aan te spreek. Dit sluit deursigtige kommunikasie en doelwitbelyding in om te verseker dat almal die doel en voordele van die ERP-implementering verstaan. Omvattende opleiding en deurlopende ondersteuning rus personeel toe met die nodige vaardighede om die nuwe stelsel effektief te gebruik. Wanneer verandering goed bestuur word, ervaar organisasies vinniger aanvaarding en gladder oorgange. Sterk leierskapsbetrokkenheid versterk toewyding en motiveer spanne om die verandering te omarm. Die proses sluit gereelde terugvoer en iteratiewe aanpassings in om enige opkomende uitdagings vinnig op te los. Ten slotte verminder veranderingsbestuur weerstand teen ERP-aanvaarding deur proaktief werknemers se angs en onsekerhede aan te spreek. Dit sluit deursigtige kommunikasie en doelwitbelyding in om te verseker dat almal die doel en voordele van die ERP-implementering verstaan. Omvattende opleiding en deurlopende ondersteuning rus personeel toe met die nodige vaardighede om die nuwe stelsel effektief te gebruik. Wanneer verandering goed bestuur word, ervaar organisasies vinniger aanvaarding en gladder oorgange. Sterk leierskapsbetrokkenheid versterk toewyding en motiveer spanne om die verandering te omarm. Die proses sluit gereelde terugvoer en iteratiewe aanpassings in om enige opkomende uitdagings vinnig op te los. Dankie dat u by ons aangesluit het.